In hierdie video gaan ons kyk na die drie veranderlikes in 'n wetenskaplike eksperiment. Wanneer ons eksperimente doen in wetenskap, is dit belangrik om te weet watter faktore ons verander, watter faktore ons meet en watter faktore ons konstant hou. Hierdie faktore staan bekend as veranderlikes. Nou, daar is drie tipes veranderlikes wat jy moet ken. Onafhanklike veranderlike, afhanklike veranderlike en beheerde veranderlikes. Kom ons kyk nou mooi na elkeen. Heel eers kyk ons na die onafhanklike veranderlike. Die onafhanklike veranderlike is die veranderlike wat jy verander in die eksperiment. Dit is wat jy beheer om te kyk wat die uitwerking daarvan is. Kom ons dink aan 'n voorbeeld. Jy wil toets hoe lig 'n plant se groei beïnvloed. Jy sit plante in verskillende ligtoestande, volson, gedeeltelike skadu en heeltemal donker. In hierdie eksperiment is die hoeveelheid lig die onafhanklike veranderlike, want jy kies dit en jy verander dit doelbewus. Kom ons kyk na die afhanklike veranderlike. Die afhanklike veranderlike is dit wat jy meet of waarneem. Dit is basies die uitkoms wat jy gebruik om te bepaal of die onafhanklike veranderlike 'n effek gehad het of nie. So, kom ons sê jy meet hoe hoog die plante groei oor 2 weke. Hier is die plant se groeilengte die afhanklike veranderlike, want dit is die resultaat wat jy meet. Onthou, die afhanklike veranderlike hang af van die onafhanklike veranderlike. Kom ons kyk nou na die laaste een, beheerde veranderlikes. Dit is ook partykeer bekend as die kontroles. So beheerde veranderlikes is al die ander faktore wat jy dieselfde moet hou in die eksperiment. Dit verseker dat slegs die onafhanklike veranderlike die uitkoms beïnvloed en niks anders nie. So jy moet seker maak dat al die plante dieselfde tipe grond het, dieselfde hoeveelheid water kry, in dieselfde potgrootte is en op dieselfde temperatuur is. As jy nie hierdie dinge beheer nie, dan kan dit dalk jou resultaat beïnvloed en dan sal jy nie weet of dit die lig of iets anders is wat die groei beïnvloed het nie. So in hierdie voorbeeld is die onafhanklike veranderlike die hoeveelheid lig, die afhanklike veranderlike is die plant se groeilengte en die beheerde veranderlikes of die kontrole is die grondtipe, die hoeveelheid water, die potgrootte en die temperatuur. Hoekom dink jy is dit so belangrik om veranderlikes te verstaan? Wanneer jy nie jou veranderlikes beheer nie, kan jou eksperiment onbetroubaar wees. Onthou, jy wil seker wees dat die uitkoms wat jy meet direk verband hou met die veranderlike wat jy verander het. Dis hoe jy geldige en betroubare wetenskaplike gevolgtrekkings maak. Om wetenskaplik akkuraat te wees, moet jy altyd jou veranderlikes duidelik identifiseer en beheer. Onthou, jy verander die onafhanklike veranderlike, jy meet die afhanklike veranderlike en jy beheer al die ander. And that's a wrap on today's fascinating journey through the world of knowledge. Don't forget to hit that subscribe button and join our ever-growing community of curious minds. We can't wait to embark on new educational adventures together.